Welkom terug. Is nou tyd vir ons nuus en koerantbesprekings en soos wat François tereg gesê het, 'n Cornelissen is op die geelbank. Dit is Christel Cornelissen van Marula Media. Lekker om met 'n vrou te gesels. Goeiemôre en welkom. Baie dankie, is lekker om hier te wees. Eerste keer op jullie geelbank. Ja, en jy lyk te mooi te vraai. Baie dankie, vroeg in die oggend. Maar jy is hier om ernstige dinge te bespreek. En ons begin by die openbare beskermer. Ons het nou gehoor, hulle sê, sy moenie haar persoonlike belang byvoorbeeld plaas bo die publiek of die op 'n OB se kantoor se belange nie. Maar sy kos ons veel meer as net geld op die stadium. Ja, hierdie berig is 'n berig van News 24. Dit verwys na die OB wat in die Brinteriën landgoed bly. Dis waar die president woon, dis waar sy ministers woon, dis waar sy adjunkte woon. Dis 'n lekker plek om te woon. Daar's die beerdkrag nie, daar's tuindienste, daar's DSTV en jy vir niks te betaal nie. Dit sluit aan by wat jy gesê het. Die OB moet gesien word as nie vir of teen die regering nie. Sy is 'n kampvegter vir die mense. Die berig se kop is Secure and Comfort. Nou dit verwys na Tuli Marinsela se verslag oor Jacob Zuma. Ja. Sy Kandla opgraderings en hier het ons 'n OB wat klaarblyklik 'n lekker lewe leef. Sy is die een mens, sy is die laaste stop waarheen mense hulle kan wend om hulp te kry teen vergrype. Sy kan nie gesien word as dat sy haarself skuldig hier aanmaak nie. Sy is aan niks skuldig bevind nie, maar dit laat 'n mens met 'n baie ongemaklike gevoel. My eerste vraag is, hoe durf jy? Absoluut. Want as jy voordeel trek in hierdie mate, dit laat my net dink, hoe onpartydig gaan jy wees? Ja, hierdie is jou veilige plek waar jy lekker lewe. Dit sê sy vrees vir haar veiligheid. Nou, advokaat, die meeste van ons vrees maar vir ons veiligheid. Absoluut. En ons het maar nog steeds betaal vir ons tuindienste en ons DSTV. En sy is 'n vrou wat luxe eiendomme besit. Sy verdien 'n allemintige salaris, ek dink is 2,3 miljoen per jaar. Sure. Ek dink sy kan bekostig om haar eie huur te gaan betaal. En haar eie regskoste te betaal. Ja, sy geniet nie regskoste nie. Sy geniet 'n hofsaak. Sy geniet nie regskoste betaal nie. Ja. En ek dink soos jy nou genoem het en miskien nie help om te verwys na die voormalige openbaar beskermer Tuli Marinsela nie, want dit is die vergelyking wat jy trek. En dan dink jy op 'n stadium, jy weet, Tuli was aangestel deur Jacob Zuma eintlik en toe teen hom, nie teen hom gedra nie, is die regte woord nie, maar nog steeds daai bevindings teen hom gekry. Sy was nie bang daarvoor nie. So daar was 'n duidelike lyn van onpartydigheid en dit is wat mense wil sien. Ja, 'n mens mis dit. Ja. En mens sien ook in die parlement nou, sy is iemand wat ander mense tot verantwoording moet roep, soos wat jy sê Tuli Marinsela gedoen het. Ja. En sy het alles in haar vermoë gedoen om die proses in die parlement te vertraag, dis hofsaak op hofsaak. Sy doen presies die teenoorgestelde wat sy volgens my van ander mense verwag. Sy wil hê ander mense moet aan haar antwoorde gee, maar sy is nie bereid om pa te staan vir haar besluite, vir haar optrede nie. Kyk, hierdie proses van die ondersoek na haar geskiktheid vir die pos kan natuurlik nou nog 'n hele rukkie duur. Wat gebeur, wonder ek altyd, met die res van die sake? Hulle het gesê haar kantoor gaan voort met hierdie ondersoeke, maar dit kan nog lank voortsleep. Nee, dit kan nog baie lank en dit is peperduur. Ek het ergens gesien, ek dink 'n miljoen rand 'n dag. Daar's 'n waarnemende OB. Die sake gaan voort en ek dink dis ook wat belangrik is dat mense die kantoor van die OB beskerm. Een mens bekleed die pos. En mense moet hulle dan nou nie almal, jy weet, met die OB se kantoor afskryf en sê dis die OB gaan nie meer vir ons werk nie. Miskien is iemand nie geskik vir die pos nie. Dis dan nou presies wat die LPs moet ondersoek. Die parlement moet kyk of sy wel geskik vir die pos. Dis 'n ongelooflike belangrike instelling in ons demokrasie en dit, ons moet dit soos goud oppas. Sy moet dit soos goud oppas. Absoluut. Maar ek hou van die prentjie wat jy vir ons geskets het ook nou van haar persoonlike lewe, want dit alles maak tog saak. Dit maak saak op die ou end. Ons gaan dit vir jou dop hou natuurlik, die ondersoek daar na die geskiktheid van die openbare beskermer, maar die volgende storie nou is een waarin ek ook baie belangstel, 'n onderwyseres wat terug geskool toe na 'n vals rasisme klag. Vertel ons daaroor. Ja, hier is 'n Pretoria se onderwyseres, haar naam is Anneke Smit, sy's afgedank, eers geskort toe afgedank. Smit verduidelik, sy het in die klas gesê elke klas het 'n polisie mannetjie nodig. En een van die leerders het dit gehoor as polisie mankie. Ja. Sy's geskort, sy's afgedank, die Raad vir Arbeidsverhoudinge het bevind die aanklag en die prosedure was ongegrond en sy moet in haar pos heraangestel word. Hier is iemand wat sy hele lewe omvergewerp is. Reputasieskade. Hoe kom jy terug daarna? Sy moet volgende maand weer begin werk. Ek
Ek weet nie, Jenna, hoe kom jy terug daarna? Mm. En ek dink wat vir my interessant was van hierdie artikel, 'n paar goeters, hulle noem in hierdie artikel dat die LER vir onderwys, Manjaz Lesufi ook net dit dadelik van die hand verwys het, hy wou nie regtig saak gehoor het nie. Hulle praat van in die klas het die ander leerders eintlik aan hierdie leerder probeer verduidelik, maar jy het dalk verkeerd gehoor, hier is eintlik die konteks van wat gebeur het of wat gesê is en soaan, en die leerder het net dadelik hulle ouers gebel en soaan. Ja. Ek voel wel jammer vir hierdie onderwyseres. Want eerstens, as jy voor 'n klas moet staan voor soos 'n kinders en jy moet daai autoriteit kan bewys en jy moet kan leer en jy moet gesag kan afdwing, maak dit saak wat jou reputasie is op baie stadium. Mm-hmm. En as jy dit eers verloor het om dan weer voor 'n klas te moet staan, daai kinders gaan nooit die realiteit is. Dit gaan baie moeilik wees vir daai kinders om weer met dieselfde oë na haar onderwyser te kyk, vir haar om weer met selfvertroue haar werk te kan doen. Ja. En ons praat altyd oor, jy weet, hoe belangrik die onderwysers is, hoe belangrik dit is om, jy weet, bevoegde onderwysers te kry. So vir hierdie onderwyser, nou het ons eintlik half een verloor, en ek bly sy kom terug in die stelsel en as sy onskuldig is, maar vir haar om weer met selfvertroue voor 'n klas te kan staan en vrymoedigheid te hê om haarselfde verhouding te bou met kinders, dink ek gaan moeilik wees vir haar. En ek dink dit is die ding vir my, is dat is korrupsie 'n probleem? Ja. Is rasisme 'n probleem? Ja. Moet ons veralgemeen? Nee. Elke korrupsiesaak, elke beskuldiging moet op meriete hanteer word. Andersins veralgemeen jy en dit kan groot skade berokken. Ek dink so. Ek dink jy moet kyk na wie is die mens wat voor jou staan, nie wat is die kleur wat voor jou staan nie. En dan luister jy na daai woorde en miskien 'n stap terug gee en sê, wat hoor ek en wat sê hierdie mens? Jy weet, kom die woorde regtig uit 'n plek van seermaak? Of is dit my ervaring daarvan? Miskien moet ons net sagter met mekaar omgaan en jy weet nie dadelik aanval nie. In hierdie geval dink ek dit was hopeloos onnodig gewees. Iemand het verkeerd gehoor. Ja. En dit het enorme gevolge gehad en ook omdat wat mense kan nou sê dit was 'n jong mens, jy weet, hulle is dalk jong mense is dalk meer voortvarend. Maar ek dink regtig jy moet 'n stap terug gee en sê wie is die mens wat hier voor my staan en was dit uit kwaadwilligheid is die woord wat ek. Was dit kwetsend gewees? Jy weet, of as jy teruggaan en sê maar miskien was dit nie die bedoeling nie of miskien was dit in hierdie geval glad nie die woord wat ek gehoor het of die sin wat ek gehoor het of die emosie wat ek gehoor het. Was hierdie 'n laerskool of hoërskoolkind? Dit was 'n hoërskool as ek reg onthou. Ja. Net soos my en dit is interessant ook dat so saak so lank voortsleep. Sy moes veg, nee? Sy moes veg, ja. Dis presies dat jy eintlik moet veg vir waar jy onskuldig is en jy nog steeds veg sodat jy kan teruggaan in 'n pos en waar jy nou 'n bietjie ongemaklik gaan voel. Ja. Ek dink daai hele situasie vir my is nogal hartseer as mens daaraan dink ook. Ja, maar soos jy sê, jy weet sy het na haar werk teruggekry, dink sy begin volgende maand sy moet skadevergoeding kry. Maar die selfvertroue, die knou wat jy gekry het, die reputasieskade wat jy neem, ek geld kan nie daai vir jou teruggee nie. Absoluut. Wel, ons gesels lekker vanoggend saam met Christel Cornelissen en ons gaan dit nou voortsit en ons gaan byvoorbeeld praat oor Standard Bank se verpligte inentingsbeleid wat opgeskort is, bly daarvoor ingeskakel. Ons het ons gesprek oor die nuus wat jou raak voortsaam met Christel Cornelissen vanoggend. Christel, ek sien Standard Bank het sy verpligte inentingsbeleid opgeskort. Standard Bank was die enigste bank wat hierdie beleid ingestel het. Die regering het nooit 'n inentingsmandaat ingestel, maar verskeie maatskappye het besluit hulle gaan dit op eie stoom doen. Standard Bank was een van hulle. Hulle het van deesweek aangekondig dat hulle dit nou opskort. Maar hulle het reeds 40 werkers afgedank wat nie wou inent nie, vir watter rede ook al. Daar was verhore gewees en die werkers het nou die trekpas gekry. Nou is die beleid opgeskort. SASBO, die bankwerkersvakbond, Kusato sê hierdie mense moet hulle werk terugkry en hulle moet dit dadelik terugkry. SASBO het gister gesê ons vra nie meer nie, ons sê nou vir julle hierdie mense moet terugkom. Maar daar's geen duidelikheid oor wat nou met hulle gaan gebeur nie. Hulle is afgedank, hulle werk nie meer vir Standard Bank nie en terwyl hulle daar gewerk het, was hierdie beleid en hulle moes daaraan voldoen en hulle het nie. Maar wat nou? Die KVBA het in een saak bevind dit is billik om 'n werker af te dank wat nie wou voldoen aan die inentingsbeleid nie en in 'n volgende saak in presies dieselfde maatskappy oor presies dieselfde beleid het die KVBA bevind nee, dis nie billik nie. Jy mag nie iemand op grond hiervan afdank nie. So dis 'n
Het is een grijs gebied, maar dat is ook bij mensen zijn levens. En in een land met record hoge werkloosheidscijfers weet ik niet of dit die benadering is wat de maatschappij moet volgen. Ja, en ik weet dat het is een grijs gebied, zoals je zei, het was een nieuwe grondgebied. Maar hier is mijn ding en hier raak ik passievol, Jennifer. Is mensen is nou klaar geforceerd om hulle self in te ent, want je wou niet je werk verloren. Mensen het hulle ja, werk verloor. Ja, dit is het. Jij is niet geforceerd. Nie. Niemand het jou geforceerd. Nie. Uiteindelijk was die druk op jou net zoveel dat jij gevoel het, jij het niet aan haar keuze. Nie. Als ik hier werk wil houden, moet ik hier een stof krijgen. En uiteindelijk is dit toch maar verplichting. Ja, ja. Op jou een van die dag, dus die emotionele druk. Ik heb nou nog veel vertel van e-posse, dit kom net en kom net. En jij voel later, jy het geen ander kees. En nou sien ons iemand so Standard Bank draai nou om en hulle sê, dit is nie meer nodig nie. Ek wonder net wat gaan gebeur met die mense wat hulle werk verloor het, soos jy sê. En daar is telk ander maatskapie wat in hulle voetstappe sal volg. Daar is ander maatskappye wat ook verplichte inentingsbeleide ingestel het en wat ook stappen gedoen het teen werkers wat nie wou inent nie of nie kon inent nie of nie, jy weet, geloofsoortuiging. Ek hoop dat daar vroeger eerder as later een besluit daaroor geneem word. Jy weet, laat hulle sê, wacht, kom ons stop liever hierdie, voordat ons nou deurdruk met disciplinaire verhore en, jy weet, mense sit sonder werk. Nou, gister was die beleid en vandag is het niet meer die beleid. En dit is, die pandemie was een moeilijke tijd. Ja. Gister was sigarette koop onwettig en vandag is het niet meer onwettig. Nee, so, jy kan nou nie sê, maar jy weet, vandag is het niet meer onwettig. Nee, so, maar sjo, ek weet niet of die benadering is wat ons moet volg. Nee. Ons moet kyk na mekaar. Absoluut. So ons gaan die sake ook dan natuurlijk doppel van die werknemers en ons hoop hulle kry hulle werk terug. Ek wil vinnig oor die man wat gesterf het na een bottel drank praat voor ons by die springbokke uitkom, want vir my was dit so klein bietjie belaglik. Ja, mens weet nie, ek weet nie, dit het my so bietjie stom gelaat. Suid-Afrikaanse verhouding met drank was die laaste ruk vreselik baie in die nuus gewees. Eers was dit die kinders gewees wat in die taverne gesterf het, wat er rede ook al hulle dood veroorzaak, hulle moes in die eerste plekje daar gewees het nie. Ja. Toe is het al die skieterijen oor die naweek by die tavernis. Nou is het hier die jongman, hy is 23, hy het gesterf nadat hy een bottel Jägermeister glo gedrink het. Twee minute sê hulle, wat hy gedrink het. Die competitie, jy kan glo R200 wen. Nou, jy kan nie, nou sê, drank is die gemene deler by al hierdie goeders, maar uiteindelik is mense en hulle gedrag ook die gemene deler by al hierdie goed. Ek verstaan nie die competitie regtig nie. Wie kan die bottel die vinnigste klaarmaak vir R200? Maar dit wys ook net hoe desperaat is ons vir geld, nee? Maar hoe spandeer jy op drank? Wat kos 'n bottel van die drank? Ek sal nie weet nie. Nee, ek dink is veel meer as R200. Nou, ek verstaan, weet mense, hulle soek dalk ontvlugting of hulle is gefrustreerd of hulle is verveeld of maar groot mense met hulle nou soos groot mense begin gedra, want absoluut. Weet hierdie is nie dis nie een speelikie nie, iemand is dood. Ja, sy lewe verloor. Maar soos jy sê, dit is een veelvoudige probleem. Dit is een multi-layered probleem. Want jy het werkloosheid, jy het, daar is nie genoeg sociale, wat noem jy dit toch nou, entertainment. Ja, vermaak. Vermaak vir ons mense en ons jong mense nie, een man in sy vroeë 20's, dit is soveel probleme. En ek dink dit het een antwoord nodig wat uit al hierdie hoeken uit naar die probleem kyk. Ja, maar ek dink mense moet toch by jouself begin en sê, ek is een groot mens. Weet, mense kan sê, waar was die ma, of waar was die minister? Weet, maar, waar was daai stemmetjie in jou binnekant wat jy gesê het, ek is nou hier besig om droog te maak? Weet, ek is een groot mens, ek moet my so gedra. Of het by myself kom, of dit by die hantering of discipline van my kinders kom, of my gedrag in 'n kuierplek. Aanvaar verantwoordelikheid ook, begin by jouself. Ja. Absoluut. Ons gaan nou naar hierdie story toe. Die kantore van die inkomstediens is gesluit weens 'n staking. Ja, ons het eerst die Eskom-staking gehad. Nou, ons sit nog steeds met die beerdkrag, wat die, ek wil nou sê, die nalatenskap van die staking was. Hulle het hulle verhoging gekry. Misschien by die inkomstediens het hulle ook gedink, let's go, jy weet die seisoen het nou net oopgemaak, mense wil indien, hulle wil klaarmaak, hulle wil afhandel, die wil paar randjies terugkry, wat ook al. Nou, allemaal wat al met het SARS te doen gehad het, sal weet, hulle is 'n goed geoliede machine. Ja. Baie dinge in hierdie land is stikkend, maar SARS is nie een daarvan. Absoluut, dit werk. Hulle vorder goed in. Nou, die staking het onder meer veroorsaak dat 18 kantore sluit.
Het is baie sleg vir al so vroeg in die seisoen. Jy weet, daar is nog goed wat uitgestryk word, of mense wil hulle goed klaarmaak. Wat vir my bemoedigend was, het lyk amper asof die inkomstediens stelsel aangaan. Hulle het baie online opsies, jy weet jy die app op jou foon, en jy het e-filing. So dit lyk amper, hulle stelsels is regtig sterk. So ten spyte van die staking, en ja, verskeie kantore is gesluit, gaan die inkomstediens gaan eintlik net aan. Ek dink hulle moet van hulle personeel na Eskom toe stuur. Weet ons wat sê ons niemand daag vir die werk op nie, behalwe die man wat die switchie moet afsit. Absoluut, hy is elke dag daar. Yep. Weet ons wat die verhoging is wat hulle soek en wat aangebied word? Hulle soek inflasie plus 7%. Dis 'n stywe verhoging. Ek gaan homself nie van die hand wys nie. En die inkomstediens weet presies waar elke rand vandaan kom en hulle sê dis onbekostigbaar. Ja. Dis baie geld. Sjoe, maar hopelijk word ons nie te veel daardeur geraak nie, soos wat jy sê. Kom ons kyk na hierdie storie, onwettige buitenlanders in Suid-Afrika. En nou gaan daar uiteindelik gevolge wees, sê die minister van buitenlandse sake. Jy regtig, Jenna? Gaan daar? Ons glo dit. Ek is seker, want hulle het 'n taakspan aangestel. Nee, alles is die probleme by buitenlandse sake is, binnenlandse sake is opgelos. Ek dink hier, daar is veel meer om daaroor te sê nie. In elk geval, die berig sê, daar is grootskaalse korrupsie by die departement, by die uitreiking van visums en verblyfpermitte. As dit vir die minister nuus is, is dit vir ons nuus nie, ons weet. Hy sê duisende mense stroom die land in, ons weet. Duisende dokumente word bedrieglik uitgereik, ek gaan net aangaan. En uit die aard van die saak word verskeie ambtenare betrek, want jy kan nie hierdie ding laat gebeur, sonder iemand aan die binnenkant. En nou die minister sê, daar is 'n taakspan, hulle gaan teen die oortreders optree. Dis 'n baie, baie ou story. En ek denk ons gaan nog weer hier oor gesels in die toekoms. Ja. Ons kyk maar wat gebeur, maar dis nou wat die minister sê. Ek gaan nie my asem ophou nie. Nee, glad nie. Kom ons gaan gou vinnig terug na die rugby story toe van vroeër. Hulle sê daar's weinige teken van die B-bokke in die span. Ja, veral in die Wallis media het hulle ons gekap en gesê dit is die B-span. Nou, as jy saterdag gekyk het, sê jy dalk gewonder het. Was hy goed, soos die eerste toets, het was nou nie lekker nie, Thuis het nou gesê, hy smoeg, man. Hy smoeg, ek het twee klein seentjies, die oudste een het saterdag die rugby gekyk en hy het droewig gehuil. Ag. Hy sê, maar wat het met sy bokke gebeur? En allemaal van ons sê, ons weet nie wat het met ons bokke gebeur nie. Nou, daar was waarschijnlijk hele paar ander bokondersteuners ook in trane gewees. Hopelijk, saterdag, hulle sê, weet hulle het... Nuwe planne, ons het goeie nuus in die land nodig. Miskien kan die springbokke daai goeie nuus wees. Ek hoop ook so, maar weet jy wat, ek dink ons gaan so aan oor die bokke wat verloor het. En almal is hartseer, want Suid-Afrikaners staan ons agter die bokke. Mm. Maar ons het ook nie die eerste toets baie ver gewen nie. Nee. So dis nou nie asof dit ons ver gewen het om te ewe skielik ver verloor het nie. Boer ons agteruit. So, ek dink ons het dalk nou die beste kombinasie. Dis wat ek gaan voorhoop. Ja. Ons kyk na die positiviteit, dat hulle dalk in daai twee toetse kon leer, en ons nou die beste kombinasie vir die derde toets. Maar as jy krag het, kan jy kyk so. Kom ons gesels liewers oor poppe. Ek dink dis dalk 'n beter optie. Laaste storie, nuwe Barbiepop vir ere bekende omgewingsbewaarder, ek dink is tog te oulik. Ek geniet dit geweldig. Mattel wat Barbiepoppe vervaardig, hulle het elke wel kort het hulle nuwe Barbiepop, hier is deel van hulle inspirerende vroue reeks, is Dr. Jane Goodall. Sy is die voorste kenner oor chimpansees. Sy is al 88 jaar oud. Ek dink die Barbie daar is nie. Ja, sy is paar jaar achter uitgestuur. Maar wat 'n wonderlike, inspirerende vrou en ook iemand om as 'n rolmodel vir jong mense of jong meisies voor te hou. Ag, dis pragtig. Ek dink kinders gaan geïnspireer wees. Christel, ek wil vir jou baie dankie sê vir jou tyd vanoggend. Dit was lekker om saam met jou te gesels. Dit was Christel Cornelissen van Marula Media.